My broer, my sis, gelukkig is jy wat sit saam met jou meester op die berg en in daardie plek waar jy sy perspektief, sy hart oor vir jou lewe. Gelukkig is jy as jy dit kan verstaan en bereid is om waarlik te ontvang, waar jy weet dat om sy hart te ken en, ja, en sy lewe te beleef, dit is die ewigheid. Dit is kwaliteit vir die lewe. Ons kyk verder vandag na Matteus 5 vers 8. Geseend, salig, driemaal gelukkig, is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Die wat rein van hart is, hulle sal God sien. My vraag is, wat sien jy vandag, as jy na die omstandighede kyk, as jy na die wêreld kyk, wat sien jy vandag met dit wat vandag gebeur, en dinge wat so geskit word en so onseker is? Hoe jy interpreteer wat jy sien, is ontsaglik belangrik. Dit kan jou lewe verwoes. Die wêreld kan nie jou lewe verwoes nie, maar wat jy met jou hart doen en wat jy doen met hoe jy die lewe sien, dit kan jou verwoes en dit is in jou hande. Mag die genade van God jy verstaan wat is sy perspektief, sodat jou hart kan suiwer wees, rein kan wees, sodat jy sien waar hy is en dat jy daar kan wees waar hy is. Het ons dan nie gesien die wat barmhartigheid bewys, aan hulle sal barmhartigheid bewys word, en ons het gepraat van God se praktiese hulp. En in daardie plek het ons gesê, is daar ook die belofte Johannes 12 wat sê, as iemand my dien, as iemand praktisch barmhartigheid bewys aan ander, daar waar ek is, daar sal my dienskneg ook wees. Daar sal die een wees wat ander ondersteun, wat ander dien vanuit die erbarming wat van my afkom. Hulle sal wees waar ek is. Dit as 'n fondasie beteken, as my hart dan rein is, sal ek hom ons sien. Salig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Hulle sal hom sien in hulle situasies, hulle sal God sien in die omstandighede. Selfs daar waar ek misluk het, selfs in die seer en verhoudinge, selfs waar mense my seer gemaak het, maak nie saak in al die situasies, sal dit moontlik wees om te kyk, Here, waar het jy ingekom, waar wil jy inkom, waar is jy in die midde van al hierdie dinge? O, as ek daai kapasiteit het, dis wat God vir my wil gee. Dis die tipe van geluk wat hy vir my wil gee. Dis die tipe van vervulling wat God vir jou wil gee. Maar as jy, soos wat hulle sê, issues in jou hart het, my broer, hoe jy jou omstandighede interpreteer, die, daar waar mense jou gefaal het, hoe jy dit interpreteer, waar jy jou seer gemaak het, hoe jy verhoudinge interpreteer, jy kan so ontsaglik mislei word deur jou interpretasie as gevolg van 'n hart wat verkeerd is. Iemand kan sit met 'n hart wat op God gerig is en hy kyk na dieselfde ding wat iemand sê en jy kan sit en totaal iets anders te hoor van wat daardie persoon sê of totaal iets anders te sien as gevolg van hoe jy jou hart gepositioneer het waar dit nie rein een kant gesit, heilig vir God se alleen gebruik is nie. Hy het sy hart gegee deur Jesus Christus aan die kruis. En so eis hy van jou, jou hele hart, maar sodat jy die hemelse perspektief kan hê en sodat jy in staat is om hom hier, selfs hier op aarde te kan sien. Want God wil hê jy moet hom sien. God wil hê jy moet hom sien. Daarom daag hy jou uit om jou hart in lyn te kry. Bewaar jou hart meer as enige iets anders. Want daaruit is die oorsprong van die lewe, praat die skrif. Ja, halleluja. Kom ons deel met ons harte. Dan sal ons sy hand sien. Hy sal ons lei, maar ons sal sy hand sien. Hoe hy ons vashou. Of die hand van misleiding, deception en bitternis en negativiteit. Al die goedjies sal my vernietig sonder dat ek selfs weet dat die vijand saand is op my. Nee, Johannes 14 vers 18-9, kom Filippus en sê, Here, wys ons die Vader, dan sal het vir ons genoeg wees. Ons wil die Vader sien, en as ons die Vader kan sien, sal dit die vervulling wees vir ons lewe. Jesus antwoord om en sê, ek is al so lang by julle, as jy my gesien het, het jy die Vader gesien. God geef ons daar die belofte, my broer, my sis, en die grootste vervulling is as jy God kan sien, dit is genoeg.
dit is vervul. Dit is die ewige lewe. Johannes 17 vers 3. Om u te ken die Vader en die een wat u gestuur het, Jesus. Dit is die ewige lewe. Mag God ons daarmee help. Die reinheid of die staat waarin jou hart is, sal bepaal hoe jy ook môre sien, wat jy verwag dat môre sal gebeur. En volgens jou verwachting van wat môre sal gebeur, daarvolgens gaan jy jou hart dan ook positioneer vir môre. Asof jy klaar jou hart toemaak, want jy verwag dinge gaan lelik loop môre, teenoor daardie persoon of jou baas of jou vriende of jou familie of mense wat jy goed ken. En jy maak al klaar jou hart toe, want jy het 'n sekere verwachting. Laat jou hand rein wees, sodat jy kan sien waar God in môre is. Sodat jy jou hart kan sit daar waar God is in môre se afspraak, in môre se uitdaging, in môre se intimidasies en goed wat moet gebeur by die werk. In môre se geleentheid moet jy weet waar is God, want jy moet God kan sien in môre se sukses. Anders is daai sukses nie van hom af nie. Ag, verwag hom, my broer, Christus môre in jou lewe. Maar waar jy selfs ook met 'n ewigheidsperspektief tog Christus verwag in die wederkoms, nie waar nie. Maar laat dit dan vandag so wees, volgens Filippense 1 vers 21, dat die lewe is Christus en die dood, die sterwe, is wins. Dis vir 'n ewigheidsperspektief, maar dit is ook vir vandag, die sterwe van jou vlees, die sterwe van my issues wat ek neerlê. Die sterwe van al hierdie goedjies wat ek volgens reg en verkeerd kan sê, ek is reg en daardie persoon is verkeerd. Maar as ek dit kan neerlê, dis 'n wins. Dis 'n wins. Sterwe is wins. Daardie is wins. En dan sal ek sien Christus is die lewe. Salig is die wat rein van hart is. Hulle sal God sien. Jy sal God sien. Maar om daai rein harte te kan kry, het ek die Heilige Gees nodig om te sê, Here, wys my my hart, o tog, want ons kan so maklik mislei word. Die mees misleidendste is die hart. Ek kan die misleiding daar buitekant gesag gee, deur dit te ontvang in my hart. En wanneer die misleiding in my hart is, my broer, my sis, dis waarop ek op so 'n ontsaglike, gevaarlike pad kom in my lewe. Wanneer ek nie iemand kan vergewe, wanneer ek iemand oordeel, wanneer my hart toe is teenoor mense, wanneer ek net negatief kan praat, wanneer ek toelaat om net in depressie te gaan sit en ek gee nie myself om deur die Heilige Gees te kan opstaan nie. Ja, baie van hierdie prosesse is nie sommer net maklik nie, maar dit is moontlik. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee, Filippense 4 vers 13. Ek is in staat. Want jy is meer as oorwinnaar deur Christus. Jy is meer as oorwinnaar. Amen. Volgens Romeine 8. Laat dit dan so wees, my moed, my sis. Ja, jy sal die Vader sien, want Jesus Christus is die ekspressie van die Vaderhart. Die wat rein verhard is, sal die Vaderhart sien. Wil jy jou pa se hart sien? Wil jy Vader se hart sien? Positioneer dan jou hart in 'n plek waar Heilige Gees hom vashou. Hom vashou. Met God se genade is dit moontlik. Laat dit so wees vir jou, laat dit so wees vir my. In Jesus naam. Amen. Geniet jou tyd saam met God.